Kom kuier saam by die Karoobewoners en ontdekkel onvergeetlike stories. Stories van verandering. Maar op die einde het ons besluit, ons moet 'n plek soek waar ons kan doen wat ons van hou. I think in each and every one of us there's a desire to be part of something bigger. Omdat ons almal oomblikke ervaar wat die lewe verander. Kry Braaitalk, lewensdekking wat verander soos jou lewe verander.